Hallo almal. Hallo julle. Hierdie week het 'n vriendin 'n baie interessante vraag gevra wat ons baie lekker laat gesels het en ook laat bietjie navors het en ons het gedink om sommer daaroor te gesels. Dit gaan oor kreatiwiteit en met die oog op volgende naweek se kunstefees hier in Wakkerstroom dink ek is 'n goeie tyd om daaroor te gesels. Mm. So haar vraag was: hoe beïnvloed of wat doen kreatiwiteit aan 'n mens? Met ander woorde, fisies en op alle menslike vlakke, wat gebeur met ons wanneer ons kreatief besig is? En dis eintlik 'n baie interessante vraag en dit is eintlik iets wat mens baie lank oor kan gesels, want dit het 'n invloed op ons. So Mm. ek kan byvoorbeeld sê wat die invloed op my is, maar as mens nou dieper daarna gaan kyk, dan kom mens op baie interessante goed af. Mm. So net kom ons vat dit op die oppervlak. Wat doen dit aan jou om kreatief besig te wees? Ek dink doeteenvoudig dit laat my goed voel. Ja. Ehm ek is op 'n gelukkige plek wanneer ek kreatief is en ek myself nie te ernstig opneem nie. Met ander woorde waar 'n proses begin en waar 'n mens telkens verstom staan oor wat oopvou en wat aanmeld om verras te word deur dinge waarby jy betrokke is. So dit is 'n baie verruimende proses. Dis gewoonlik 'n proses wat my na 'n ander plek toe vat as waar ek begin het. Mm, mm, In terme van iets wat ek raak gesien het, iets wat ek beleef het en wat in die uitdrukkingsproses ek meer bewus geraak het daarvan. mm. So dis so half op 'n kognitiewe en op 'n emosionele vlak, né? Ja. Maar dit is ook op 'n ander, dis vir my ook baie sterk op 'n spirituele vlak. In die opsig dat daar min geleenthede of media is wat 'n mens so in aanmerking bring met die onderliggende. Ek dink miskien wanneer 'n mens in die natuur is, dit beleef ek ook daar. Maar wat 'n mens so in voeling bring met die onderliggende lewensenergie, met die kreatiewe energie, met die En daai gevoel van welwillendheid. dis reg, die lewenssap. Ja. Om dit nou so uit te druk. Ja. Daar's min dinge wat dit vir my so dis so 'n misterieuse poort waardeur 'n mens gaan of jy nou 'n stuk skryf en iets vou oop. Jy het 'n sekere idee gehad toe jy begin het om daaroor te skryf en hy bring jou op 'n plek wat soveel beter is en waaraan jy nie doelbewus gewerk het nie, maar jy's daarin gelei omdat jy aan die proses oorgegee is. So dis op daai vlak. Wat beleef jy as jy skep? Ja, ek dink by my, my eerste reaksie is dat dit is om te skep is by my 'n drang. Dis iets wat ek die heeltyd voel ek mee wil besig wees. Hoekom en wat dit aan my doen is soos jy sê, dit lê op 'n baie diep vlak van 'n gevoel van genoegdoening. Ek voel ek voel op die plek waar ek moet wees. So dit is so 'n tipe van 'n plek. Dit is 'n en dit het 'n effek op my waarde, my eie waarde. Wanneer ek in daai vloeiproses inkom om en daarmee kan besig wees sonder dat, soos jy sê, sonder dat mense te veel probeer beïnvloed. Ek dink daar's baie oorgee en laat gaan in die proses wat nie altyd maklik gebeur nie, maar wanneer mense daarin is, dan beleef jy dit op 'n baie diep vlak. Dis reg. Maar ek dink as mens net kyk in terme van en hoekom is dit dat ons goed voel en hoekom is dit dat dit daai effek het, dan is dit fisiologies. Dat wanneer ons met kreatiewe dinge besig is, dan skei ons liggame dopamien af.
wat die goed voel hormoon is. Met ander woorde, jy voel goed want daai hormoon is meer in jou liggaam. So dit het daai effek wat ook die effek het dat dit ons stresvlakke verminder. So dit beïnvloed ons dit verbeter jou genoegdoening, presies dit, jou gevoel van dat die lewe die moeite werd is. So dit beïnvloed daai emosionele plek. Daar's so baie goed en dan ook in terme van daai hormoon veroorsaak dat jy beter voel oor jouself, meer selfvertroue het. So wanneer jy met hierdie dinge besig is jy ook besig om aan al daai ander goed te werk sonder dat jy eers weet. Dis reg. Of om dit te beïnvloed. So ja, dis 'n baie holistiese. Baie holisties. Dis nie net op een vlak nie, dis ons totale menswees wat daardeur verryk en gerek en verruim word. En ek dink dan ook daarmee saam is ons vermoë om onsself emosioneel uit te druk verbeter ook, soos wat ons in daai proses groei. Ja. Of ons onsself uitdruk in die kreatiewe ding wat ons doen, of net dat ons meer gemaklik raak met wat eintlik in ons aan die gang is en dit kan uitdruk in woorde teenoor iemand anders. Dit laat my nou dink, as 'n mens dan met daardie proses, kreatiewe proses besig is, jy is nou besig om of te brei, of te skryf, of wat 'n mens ook al mee besig is, maar jy's baie krities op jouself, en jy's perfeksionisties, en jy's gefrustreerd wanneer jy 'n sekere idee het van hoe dit eintlik moet, wat die resultaat daarvan moet wees, en dit gebeur nie. Dan kan dit ook die teenoorgestelde uitwerking hê, né? Ja, en ek dink dit het te doen met hoe mens daarin gaan. En definitief, ek dink daai binne kritikus is altyd daar en ook weer te doen met die ego en die dinge wat ons van kleins af geleer het en hoe dinge moet wees. So ek dink wat belangrik is in die kreatiewe proses is om in daai vloei te kom. Ons praat altyd van die vloei, maar dit is daai plek waar daai stem stil word en jy nie eintlik bewus is van tyd of plek of eers of jy koud of warm kry nie. Dis 'n vreemde plek waar mens ingaan, waar jy totaal en al oorgegee is aan daai proses. En ek dink die voordele van kreatiwiteit lê in daai plek. Ja. Kan ek net 'n ander ding aanraak wat ek net bang is wat ons dalk vergeet, en dit is iets waaroor mense baie keer struikel. Mense wat dalk nou na ons luister vandag, sê maar weet jy, ek teken nie, ek is nie 'n pottebakker nie, ek is nie 'n skrywer nie. So hierdie waarvan julle nou praat, hierdie kreatiewe prosesse is eintlik, dit is baie interessant, maar dit is nie op my van toepassing nie. Ja, maar dit is op ons almal van toepassing. Ja, en ek dink dit kom weer terug by daai baie oper definisie wat ons geformuleer het, omdat ons net al meer en meer besef hoe klein ons die term maak. Dis reg. Dat as ons oor die algemeen as mense van kreatiwiteit praat, dan dink hulle aan 'n uitdrukking op 'n kunstige manier, as ons dit so kan stel. Terwyl om kreatief te leef, te doen het met elke liewe ding waarmee ons besig is. Dis reg. Met besluite wat jy moet neem, met hoe jy kinders grootmaak, met hoe jou huis lyk en wat jy in jou huis doen, met hoe jy aantrek, hoe jy aantrek. Elke liewe ding behels 'n kreatiewe keuse. Al dink ons nie daaraan as kreatief nie. Ja, omdat ons hom so vereng en verskraal het en gesê het, dit het net met verf en klei en woorde te maak. Maar ek dink enige iets en dit is waar daai definisie inkom, en miskien kan ons dit net weer noem of dan plaas op die blog, is om kreatief te wees. Om kreatief te wees is om 'n unieke oop kanaal te wees
vir die vry vloei van eindelose moontlikhede. Dan kom die vloei weer in. Dis reg. En die eindelose moontlikhede is eintlik die ding waaroor kreatiwiteit gaan. Ja. Dit kan nie uitgeput raak nie. Maak nie saak in watter veld jy kyk daarna. Ja. Ja. En ek dink dit in terme van dit, as mens net kyk na die kognitiewe, die persoonlike groei wat daarmee saamgaan, hoe dit oorspronklike denke, innoverende dinge, hoe dit tot stand bring. Dit is alles deel van breinprosesse, wat alles deel is van 'n cellulêre aktiwiteit wat gebeur. En ons dink nie altyd daaraan dat dit so fisies met ons gebeur, dat dit in ons selle gebeur nie. Ja. Dat dit sekere proteïene afskei, of meer daarvan afskei, as wat dit normaalweg sou, dat dit sekere dinge vir ons meer moontlik maak. Sosiale, as jy net, ons het so 'n oulike video gekyk van 'n projek, waar hulle spesifiek na die biologie gekyk het rondom kreatiwiteit. En hulle 'n groep gevat het wat ma's wat aan nageboortelike depressie gelei het, en hulle het 'n sanggroep gestig met hierdie ma's met hulle babietjies, en dan het hulle periodiek letterlik getoets, hulle saliva toetse gedoen en haar gene DNA toetse gedoen, en het uitgevind wat dit doen aan mense se emosionele vlakke, aan hulle depressie vlakke, aan hulle, en daar was verstommende resultate op daai vlakke. En ek wil amper sê, ter afsluiting wil 'n mens amper sê, ons is bestem om kreatief te wees. Ja, en kreatiwiteit, om kreatief te wees, verbeter lewe. Ja. Op soveel vlakke. Ek dink ons het nou maar hier net aan 'n paar geraak. Ja. Maar 'n baie interessante vraag, baie konkrete, praktiese vraag. Ja. En dit was lekker om 'n bietjie daaraan aandag te gee. Ja, baie dankie vir die vraag. Ons gesels volgende week weer. Mooi bly almal. Tata. Tata.